wanneer hy wil. Halleluja. Hy daag op wanneer hy wil. Hy beweeg wanneer hy wil. Jy skryf hom nie voor nie. Jy order hom nie. Jy sê nie vir hom A en B nie. Hy besluit, hy tree toe Halleluja. tot jou wêreld vanaand. En ek voel ek wil dit net weer 'n keer sing en ek wil hê jy moet in die geloof nou sien wat die bloed van Jesus Christus oor jou lewe doen. Ek wil in hierdie profetiese woord oor pastoor en sy vrou, pragtige eggenoot, hierdie wonderlike familie, die bloed van die Here oor julle pleit. Amen. Ek pleit die bloed van die Here oor. Jy verstaan, want julle ken hierdie taal. Ek pleit die bloed van die Here oor elkeen wat nou in hierdie gehoor sit, oor elkeen in hierdie media. Wie is jy om dit te doen? Dit is die krag van 'n Pinkster ervaring om te weet hoe die bloed van Christus beweeg. Yes. Ek het gesit in 'n voertuig. Een ou sê vir my, jy moet ook nie sê Jesus nie of Christus nie, jy moet die ander name gaan kry. Ek ken al die name, maar die Here verstaan Afrikaans. Oh yes. Hy verstaan Engels. Hy Amen. verstaan Russies. Hy verstaan Hebreëus. Hy verstaan Grieks. Hy verstaan elke taal op hierdie wêreld. En daardie bloed is vanaand daar om jou lewe oor hierdie naweek gaan God beweeg in die krag van sy bloed. In hierdie naam Jesus in Afrikaans. Halleluja. In hierdie naam bloed in Afrikaans. Jaag ons. Ek is 'n jong seun op 'n trok af, 'n bus, 'n trok, dis 'n groot ding. My pa bestuur, ek kan nie onthou of die wiel bars nie. En my moeder sit aan die passasierskant. En as 'n jong seun, ek verstaan dinge nou net. Ek weet wat se ongeluk, ek weet hoe dinge werk. Sien ek hoe daai voertuig uit beheer uitraak. Hoe my vader van alle kante af probeer om hierdie voertuig uit die pad van 'n vragmotor uit te kry. En ek weet op daai oomblik, ons familie het daardie tyd gepraat. Dis verby met ons. Hoe sê ons in Afrikaans en Engels? Dis tickets. Dis nou tickets. Dis verby. Die natuur van die wet bepaal dat alles wat nou gebeur, ons moet onsself te pletter teen daai bus jaag. Dis ons destiny. En wie nog oor is, sal oor wees. En die wat weg is en gebreek is, sal weg wees. Maar in nou sekondes, in split sekondes, toe skree my moeder op die linkerkantste passasierssitplek uit en sy sê hierdie woorde: "In die naam van Jesus, die bloed van die Here oor hierdie voertuig, die bloed van die Here oor hierdie voertuig." En tot vandag toe kan ek as 'n man van 56 nie vir jou sê wat het toe gebeur nie, want iets neem beheer oor daai voertuig. Iets neem beheer oor daardie vragmotor en ons skiet verby mekaar. Die een veilig in die koers en die ander een veilig in die ander koers. Ons moes aftrek soos die stof en die gras staan en toe my vader uit die kar uitklim, toe sê hy nie dankie vir sy vermoë en sy bestuursvernuf nie. En hy roep uit en hy sê, "Dankie vir die bloed." Dankie vir die bloed. Dankie vir die bloed. Halleluja, daardie bloed beskerm jou vanaand. Bewaar jou vanaand en ek sing dit nou. Jy roep dit en ek claim dit in die geloof.